Goeiemôre, liewe broers en susters, geloofsvriende. Baie welkom by hierdie erediens vanoggend. Hoewel dit besondere omstandighede is, weet ons mos dat ons God, dat geloof nie vasgevang kan word binne die mure van 'n kerkgebou nie. Daarom bely ons kinderlik dat hy ook hier by ons teenwoordig is. Mag die Here ons elkeen besonderlik aanspreek vanoggend in die bediening en deur die bediening van sy woord. Ons weet ook dat ons Here se almag nie ingeperk kan word nie. Daarom vra ons dat julle ook saam met ons vir die volgende van ons lidmate sal voorbereiding doen en ook dankbaarheid sal uitspreek teenoor die wat genade ontvang het en genesing ontvang het. Bid saam met ons vir Tannie Luzaan Smit, wat in die Florida Kliniek se intensiewe sorgeenheid opgeneem is. Ons is nog nie seker wat die diagnose is nie, maar ons weet dat sy baie swak is. Paul Strauss moet verdere behandeling ondergaan vir sy kanker. Marie van Staden was in die Olivedale Hospitaal opgeneem vir 'n galblaasverwyderingsoperasie. Ons is dankbaar dat dit goed afgeloop het. Johan Lombard, van wie ons verlede week berig het 'n heupoperasie ondergaan. Dit het mooi goed afgeloop en ons dank die Here daarvoor, maar intussen het sy vrou Tannie Esther het sy ook 'n operasie moes ondergaan om 'n obstruksie in haar kolon te herstel. Bid asseblief saam met ons vir Elsabie Welman. Sy gaan eersdaags met haar chemoterapie begin. Bid ook vir Tannie Ida van der Merwe. Tannie Ida se broer Willie Venter is die afgelope week oorlede. Geweldig ontwrigtende tye omdat die mens nie eers weet of en hoe ons begrafnisse gaan hou nie, maar mag die Here ook vertroostend by hulle almal teenwoordig wees. Ons dank die Here dat dit goed gaan met Marlies Vroyendorf. Sy is ontslaan in die hospitaal, so ook met Bessie Botha. En dan wil ons graag vir Philip Hatting en Elzaan Boy hartlik geluk wens met hulle huweliksbevestiging die afgelope week. Ook natuurlik baie geluk aan Chris en Magda Hatting, hulle ouers. Broers en susters, soos enige erediens is hierdie, soos ek sê, ontmoeting met die Here. Kom ons raak vir 'n oombliekie stil en ons beleef bidend sy teenwoordigheid. Sê saam met my die volgende woorde: Here, U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang kom alles van U af. 'n Pragtige deel is my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het is vir my mooi. Ek het die Here altyd by my. Omdat hy by my is, sal ek nie struikel nie. Kyk nou dat die Here ons met sy seën groet hier in sy teenwoordigheid ontvang. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here met die sing van lied 190. Oh
so begenadig dat ons die Here God mag ken as ons verlosser en dat ons naby aan hom mag leef. Kom ons luister nou, broers en susters, sodat die Here ons naby hom wil vashou. Kyk saam met my hoe dat die Here begin praat nadat hy sy volk uit die slawerny van Egipte verlos het. Hy begin en sê, toe, dis waar my skrifgedeelte begin, toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Kom ons kyk net vir kort oomblik na die woordjie toe, want dit plaas hierdie hele gedeelte binne die historiese konteks waar die Here dit gesê het. Israel staan nou by die berg Sinaï, agter hulle die Rooi See toegestroom, aan die ander kant van die Rooi See lê Egipte, hulle plek van slawerny. En voor hulle die onbekende pad, die wêreld vol gevare en moeilikhede, en selfs verleidinge wat maak dat hulle God kan vergeet. En toe, hier by Sinaï, kom God, voordat hy sy volk die vrye wêreld instuur, kom hy en maak hy opnuut sy verbond met hulle vas. Ons kan sê die Here slaan as ware sy arms opnuut om hulle vas te hou, om hulle naby aan hom te hou. Net so ook, as ek en jy verloste kinders van die Here deur ons Here Jesus Christus, net so as ek en jy in 'n onbekende omgewing, met 'n onbekende pad voor ons. En tog sê die Here, ek het jou bevry om jou vas te hou. Leef naby aan my. Kom ons luister hoe die Here ons wil vashou. Die eerste gebod, erken en dien hom as die enigste God. Tweedens, dien en aanbid hom nie volgens jou eie voorstellings, beelde, voorkeure nie, maar soos hy homself in die woord openbaar. Derde gebod, gebruik sy heilige naam met vrees en eerbied, sodat hy reg bely, aangeroep en geprys sal word. Vierde gebod, vier die Sondag as rusdag, wat hy in Christus vir ons gegee het, sodat ons opnuut in sy genade kan verdiep en in ons diens aan hom kan toewy. Vyfde gebod, eer alle gesagsdraers deur hulle opdragte na te kom. Liewe broers, susters, vriende, hoe belangrik is dit in vandag se dae dat ons sal onderwerp aan die owerhede, wat hierdie maatreëls wat ons president afgekondig het moet toepas. Kom ons eer hulle omdat hulle gesag van die Here ontvang het. Die 6de gebod, beskerm en respekteer lewe as 'n geskenk van God, en daarom mag ons nie so optree in hierdie tyd dat ons ander mense in ons eie lewe in gevaar stel nie. 7de, hou jou seksuele lewe heilig binne die grense wat die Here daarvoor neergelê het. Die 8ste gebod, wees dankbaar en tevrede met wat die Here jou gun, wees vry van die drang om al meer te hê en om ander se goed in die hande te probeer kry. 9de, hou by die waarheid te alle tye, sodat op jou integriteit gereken kan word. Die 10de gebod, koester net een begeerte in jou hart, naamlik om die Here se gebooie nog meer te gehoorsaam. Kom ons sing saam met Psalm 119, waarin die Here vir ons van die saligheid vertel van die wat sy gebooie onderhou. Kom ons sing Psalm 119, die eerste vers.
gebed saam. Almagtige God, ons Vader in die hemel, ons dank U dat ons vanoggend met U mag praat, dat ons met mekaar saam met U mag praat. Ons dank U dat U vir ons die tegnologie beskikbaar maak en laat ontwikkel om dit te kan gebruik, sodat U woord nog steeds ver en wyd kan weerklink. Ons bid, o Here, dat U in ons harte 'n intense bewustheid sal gee van U teenwoordigheid. Bewaar ons daarvan in hierdie tye om bekommerd te wees oor die groot dinge, oor dinge wat bo ons vermoë lê. Leer ons om soos 'n kindjie by sy moeder rus en vrede te vind. Ons bid besonderlik, Here, vir mense wat paniekerig is, ontsaglik onrustig is in hierdie tyd. Wil U Uself en U genade openbaar, deur hoe ons U kinders optree en hoe ons doen en praat en kommunikeer? Wees nou met ons as ons saam na U woord gaan luister. Wil U tog self van die woord kom tot U eer en tot die uitbou van die koninkryk. Amen. Die Here praat met ons vanoggend uit Romeine hoofstuk 8 vanaf vers 18 tot vers 30. Ons kernverse, broers en susters, is vers 22, 23 en 26. Kom ons luister saam hoe die Gees se versigtinge na die hemel opstyg te midde van ons en die skepping se sigte. Kom ons lees vanaf vers 18. Ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur, nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek nie. Die skepping sien met gespanne verwagting daarna uit dat God bekend sal maak wie sy kinders is. Die skepping is immers nog aan verydeling onderworpe. Nie uit eie keuse nie, maar omdat God dit daaraan onderwerp het. Daarby het hy die belofte van hoop gegee, naamlik die skepping sal self ook bevry word van sy verslawing aan die verganklikheid, om so tot die vry te kom van die heerlikheid waaraan die kinders van God deel sal hê. Ons weet dat die hele skepping tot nou toe sug in pyne van verwagting. Hier is die eerste sug. En nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees ontvang het as eerste gawe van God, ons sug ook, die tweede sug. Ons sien daarna uit dat God bekend sal maak dat hy ons as sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van die verganklikheid bevry. Ons is immers gered en ons het nou hierdie hoop. Wat 'n mens al sien, hoop jy tog nie meer nie. Wie hoop nog op wat hy reeds sien? Maar as ons hoop op wat ons nie sien nie, wag ons daarop met volharding. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. Dis die derde sug in ons skrifgedeelte. En God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. Die wat hy lank tevore verkies het, het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Die wat hy daartoe bestem het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek.
en die wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. Tot sover ons skriflesing. Uit die aarde waarop plant en dier verdor lê na jarelange droogtes, styg 'n moedelose sug stil na bo. Uit die verrotte karkasse van renosters wat onder die wreedheid van stroopers deurgeloop het, skreeu 'n woedende sug na bo. So ook skril skerp skree vanuit die oseane waar nog 'n walvis aan plastiek verwrig het. In die gedruis van magtige vloedwaters, tsunamies, wat alles opslurp en wegswiep, dreun 'n gesig. Uit die vulkaniese uitbarstings wat die aardkors oopskeer en aswolke meters hoog die lug inblaas en alle lewe daaronder vernietig, weergalm 'n gesig. Dit is die skepping wat so sug. Liewe broers en susters, hoor jy hierdie sugte? Maar luister verder. In die benoud kloppende harte van duisende COVID-19 pasiënte wêreldwyd druis 'n gesug. In die angstig bekommerde oë oor die onsekerheid van besmetting van mense naby aan ons, die onrustigheid in my binneste oor my eie gesondheid, vanuit elke doodsroggel vanaf 'n siekbed, sterfbed, en die lewelose oë van iemand wat alle lus en alle sin in die lewe verloor het. Die trane wat uit 'n vertrapte en 'n gekwetste hart bars en deur rooi gehuilde oë vloei. So, broers en susters, so sug die mens. Ook gelowige mense. Ken jy hierdie sugte? Wie van ons het nie al gesug wanneer ons lyding op aarde aanskou, selflyding verduur nie? Sugte van wanhoop, moedeloosheid, verlorenheid. Ons skrifgedeelte vertel hiervan, van die hele skepping wat sug, en die mense daarmee saam. Maar genadiglik, liewe broers en susters, bly dit nie bloot net by 'n sug van moedeloosheid en verlorenheid nie, gebore uit ons ervaring van lyding. Die skepping en die mens sug, omdat daar ook 'n uitsig op bevryding, op heerlikheid is. Ons kom nou hierop terug. Hoekom is ons bestaanswêreld, ons lewensbestaan so, al sugtende te midde van lyding? Is dit sommer net mense se ongeloof en sonde wat dit veroorsaak het? Of die wêreld wat in die greep van die bose is? Daar is mense wat so beweer, want sê hulle, as iemand 'n kind van God is dit net maanskyn en rose, voorspoed, vreugdes. Weet julle, die Bybel praat 'n ander taal in vers 20 van Romeine 8. Lees dit saam met my. Die skepping is immers nog aan verydeling onderworpe. Nie uit eie keuse nie, maar omdat God dit daaraan onderwerp het. Verydeling? Wat sou dit beteken? Broers en susters, dit wys op 'n vergeefsheid, 'n leegheid,
'n verganklikheid, 'n stikkendheid, 'n totale bestaансonvrugbaarheid waaraan die skepping ons hele bestaanswêreld onderwerp is. Ons beleef dit nie waar nie. Kinders, jy werk, leer hard, dikwels sonder sukses. Jou loopbaan wat jy met soveel moeite en harde werk opgebou het, gee eendag pad onder jou. Mense, dinge rondom jou gaan dood. Jou gesondheid wat jy nog altyd so mooi opgepas het, word blootgestel aan 'n onbekende dodelike virus. Jou organe oënskynlik gesond gee op 'n dag sommer maar net in. Nie omdat die skepping wou nie, of sommer so gemaak is nie, maar, sê ons teks, omdat God dit daaraan onderwerp het. Hoekom het God dit gedoen? Omdat hy 'n apatiese, ongenaakbare God is? Nee, liewe broers en susters, dit is as gevolg van die sondeval. Dit is as gevolg van die mens wat gedink het dat hy beter met die lewe kan doen as God, en toe sy eie kop gevolg het, daardeur die hele skepping in 'n doodsheid en 'n ellende ingesleep het. Dit was toch duidelik God se waarskuwing oor hulle ongehoorsaamheid, as hulle ongehoorsaam sou wees, die dood. En daarom het God die skepping aan hierdie verydeling onderwerp. Dit is eintlik verskriklik nie waar nie. Die hele skepping ly onder die mens se sonde. Ons sien net direk na die sondeval, ewe skielik groei daar in die aarde dorings en dussels. Die lewe is vol moeite en pyn, werk is swaar, stikkende verhoudings kom op. Die eerste moord. God se skepping was bedoel as 'n magtige simfonieorkes, wat met wonderlike klanke duisendstemmig sy lof en heerlikheid moes uitbasuin. Die mens, die kroon van die skepping, moes hierdie orkes dirigeer. Maar hy het sy partituur, die harmonie van note en instrument verloor. En nou speel die hele orkes vals. Daarom, broers en susters, dat Romeine 8 vers 18 amper onverwendbaar praat van die lyding wat ons nou moet verduur. Alles is basies gebroke, verslaaf aan verganklikheid, deurtrek van vernietiging, lyding en pyn, laat vers 21 blyk. Tragies. Die dood het sy grou kloue in ons bestaan ingeslaan, sy sommervlerke oor alles uitgesprei. En dit is hoe ons bestaanswêreld lyk. Dit is hoekom ons bestaanswêreld lyk soos wat hy lyk vandag, in hierdie tyd van isolasie waarbinne ons leef. En so sal dit wees in hierdie bedeling, oral wêreldwyd, nêrens kan ons daaraan ontsnap nie. Dit sal eers by die finale einde verby wees. Ja, natuurlik is ons gelowiges reeds deur Jesus Christus se kruisdood en opstanding verlos. Ons is verlos aan die een kant van die straf op ons sonde, aan die ander kant verlos uit die magsgreep wat die sonde op ons gehad het. Jesus Christus het reeds die volle heil vir ons verdien en bewerk. Maar hoewel ons reeds hier aan deel het, is ons nog nie ontslae van die gevolge van sonde nie. Ons hele bestaan in hierdie bedeling word vasgevang in
in 'n spanningsveld wat die teoloë noem die reeds en die nog nie. Reeds verlos van die sonde, maar tog nog nie volledig van die gevolge daarvan nie. Reeds kinders van God, maar nog nie aan almal bekend gemaak nie. Immers dieselfde krisisse wat ongelowiges tref ook vir my en jou gelowiges. Dieselfde verleidinge wat op ongelowiges op pad kom ook op ons paaie. Reeds erfgename van God se belofte van ewige lewe, en tog nog nie in volkomenheid ontvang nie. Die reeds vertel van sekerheid en triomf, die nog nie van die gebrokenheid en ons hinkering. Broers en susters, dit is hier die nog nie. Die nog nie wat die skepping en die mens laat sug. Laat vra, is daar hoop? Is daar 'n môre? Is daar 'n toekoms? Die ergste en die diepste belewing van die verydeling van hierdie nog nie bedeling waarbinne ons leef, is wanneer ons wil bid. Ons word dikwels so vasgevang daardeur, dat ons glad nie weet hoe en wat ons behoort te bid nie. Dit is asof ons met 'n biddeloosheid oorweldig word. Vers 26 noem hierdie biddeloosheid 'n swakheid. En nee, Paulus is nie hier besig om twee kategorieë van bidders te onderskei nie. Een kategorie superbidders teenoor 'n minderwaardige groep bidders, of 'n groep sterk gelowiges wat tog so mooi kan bid, teenoor 'n groep swak gelowiges wat nie weet hoe om te bid nie. Nee, dis nie vanweë ongeloof, gebrekkige kennis of sonde dat ons hierdie swakheid het nie. Hierdie swakheid is wesenlik deel van die verydeling waaraan die skepping onderwerp is. Dit is 'n onvermoë as gevolg van ons onvolmaakte, gebroke wêreld. Immers, ware gebed is om te bid volgens die wil van God. Ware gebed is om te bid volgens dit wat God in sy raadsplan bedoel het. En hierdie bedeling weet ons nog so min daarvan. Ons weet so min van God se groot en heerlike toekoms, nuwe wêreld. Daar is 'n kloof tussen mens en God, ons hede en sy toekoms. Hoe God sy genaderyk op aarde wil laat deurbreek en gaan laat deurbreek, en hoe ek en jy dink dit moet gebeur. En dit laat ons stamel, op die rand van 'n afgrond huiwer, waar ons vra, wat moet ek bid? Hoe moet ek bid? Is dit enigstens nog die moeite werd om te bid? Broers en susters, in hierdie bedeling waarin ons deur 'n sug van reddeloosheid oorweldig word, en dikwels sprakeloos voor God staan, het God self ingegryp, deur sy Heilige Gees se werk vir ons. Die Heilige Gees deurbreek as ware hierdie spiraal van ellende waarin ons onsself vasgedraai het. Die werk van die Heilige Gees vir ons laat ons verder kyk as ons huidige horison van lyding en gebrokenheid en dood. Die Gees is as ware die brugbouer tussen ons en God, maak 'n lewenskanaal oop tussen die hemele en ons gebroke aarde. Die Heilige Gees verkondig, daar is hoop by God. Hoe bring die Gees hoop? Lees saam met my uit vers 26.
Gees staan in die begin van vers 26, staan ons in ons swakheid by. Hy self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. Jy hoor, hierdie is die derde sig, die derde versigtiging waarvan ons in ons skrifgedeelte lees. Naas die sig van die skepping en die sig van die mens, sig die Gees self ook. Maar wat beteken dit, hierdie versigtiging van die Heilige Gees, of soos wat die ou vertaling dit vertaal het, dat hy vir ons pleit met onuitspreeklike versigtinge? Broers en susters, die Heilige Gees kom staan in my en jou plek, kom tree vir ons by God in, kom staan in ons skoene voor God, wanneer ons moedeloos, biddeloos nie meer 'n woord kan uitkry nie, dan vang die Gees as ware ons versigtinge op, ons hartsversigtinge, en dit kan eenvoudig ook nie anders nie. Immers, die Gees woon ook mos in ons, hy hoor en hy ken elke sug van ons, en hy sug dit as ware uit voor die genade troon van ons hemelse Vader in hemelse klanke. Besef jy, God hoor elke sug van jou, hy hoor waaroor ons so sug, maar die Gees ken nie maar net ons sugte nie. Hy kan ook iets en hy doen ook iets daaraan. En wat doen die Gees? Hy kom knoop elke gelowige vir my en jou opnuut weer vas aan Jesus se verlossingswerk. Die Gees pleit vir ons by die Vader en hy sê as ware, Vader, Jesus het ook vir hom of vir haar wat so ly betaal. Jesus het ook vir hom of vir haar verlos. En sê vers 27 die wonder, God wat ons harte deurgrond, ken die bedoeling van die Gees. God wat ons diepste nood, ons grootste verlange na bevryding en verlossing ken, sal sulke sugte beantwoord, volgens die bedoeling van die Gees, wat juis omdat die Gees volgens die wil van God, volgens sy verlossingsplan, sy heerlike verlossingsplan vir ons pleit. Maar die Gees pleit nie net vir ons nie, hy pleit nie net vir ons in die hemel by God nie, hy werk ook kragtig in ons, hier op aarde. Vers 23 lees ons, dat ons die Gees van God as eerste gawe ontvang het. En dit beteken verseker nie die Gees as eerste gawe dat ons maar net 'n klein deeltjie van die Gees ontvang het en moet bid en moet wag vir 'n groter deel daarvan nie. Nee, wat op Pinkster vir ons gegee is volledig die werk en die krag van die Gees. Ons het die volle werking daarvan, waar die volle verlossing van Jesus in ons harte sal bevestig. Al sien en al ervaar ons dit nog nie. Die beskrywing, broers en susters, van die Gees as eerste gawe van God, kom uit die godsdienstige lewe van die Ou Testament. Die eerste gawe was die eerste deel van die oes wat die Israeliet tempel toegebring het. Dit was die voorloper, die bewys dat die hele oes op die land staan en ingesamel sal word. Die eerste deel verteenwoordig en waarborg die geheel.
Kan ek dit weer sê? Die eerste deel verteenwoordig en waarborg die geheel. Maar sien jy dit ook raak? God vra nie van ons wat so sug in hierdie gebroke bedeling, hy vra nie van ons die eerste gawe nie, hy gee dit vir ons in sy gees. Hy begenadig ons so dat hy in hierdie tyd aan ons sy Heilige Gees gee as die eerste deel van die groot toekoms wat hy vir ons sal skenk. Om ons daarmee te oortuig dat die volle heil in al sy heerlikheid op pad is. So is die Gees nou al die waarborg van die volle heerlikheid wat kom. So is die Gees as ware die broesels van die ewigheid, die eerste voorsmaakie van die hemele. En skielik, liewe broers en susters, skielik verander die sig van die skepping en die sig van die mens. Nou nie meer 'n sig van moedeloosheid en wanhoop nie, maar 'n sig van afwagting, 'n sig van hoop, 'n opgewonde verwagting dat die volëinding tog nou moet aanbreek. Die sig word as ware 'n dringende bede. Ag Here, kom en gryp tog in en maak ons stikkende wêreld weer nuut. Die sig word as ware 'n uitsien, 'n opwekking om uit te sien na die volkome bevryding van die verganklikheid. 'n Openlike bekendmaking wie God se kinders is. Daarom dat vers 19 kan sê, die skepping sien met gespanne verwagting, 'n reikhalsende verlange daarna uit, dat God bekend sal maak wie sy kinders is. Die hele skepping beur as ware met 'n uitgestrekte nek na bo en na vore om te sien hoe God sy verheerliking sal bring. Presies soos 'n voeltjie, klein voeltjie in 'n nesie wat sy nekkie uitsteek, vorentoe beer, opbeer, as die mamma voel met haar kossies in die nesie ingevlieg kom. Jy sien die pyn, die lyding wat ons nou nog verduur, is eintlik letterlik volgens vers 22 geboortepyne, onsigte in lyding wat na doodsnikke klink, is deur die werk van die Heilige Gees klanke van geboortepyne, die geboorte van nuwe lewe, al is dit ook nog hoe pynlik. My en jou lewe met sy rukkings is nie wanhopige stuiptrekkings wat wydsbeen bo oor jou eie graf staan, waar ons kort die gevaar loop om in af te stort nie. Ons lewe in lyding is hoopvolle geboortepyne vanuit 'n ander graf, 'n oop graf, Jesus Christus se graf, die enigste waarborg dat die dood wat aan ons in ons wêreld leef, oorwin is. Wat na slaggate vir ons geloofslewe gelyk het, word deur die werk van die Gees as ware uitkyktorings van hoop. Inderdaad, ons is gered in hoop. Ons is gered in sekerheid. Punt is, God wat die dood oorwin het, hy het die laaste woord oor ons en die lyding wat ons nou moet verduur. Deur die Gees verseker hy ons dat die lewe
nie in die graf sal eindig nie. Al neem God nie altyd ons lyding dadelik weg nie, is hy met die eerste deel, die deposito, die voorskot van die Heilige Gees in ons lyding teenwoordig, waarin hy vir ons pleit en ons oortuig van die heerlikheid wat vir ons sal aanbring. Die vraag is, liewe broers en susters, is dit wat ons uitstraal in hierdie tyd, ons wat die Gees het? Die wêreld wag op Christene om voor te loop. Hulle kyk gretig hoe ons sug, of het 'n sug van wanhoop is, of 'n sug van afwagting, 'n sug van verwagting, nog meer. God wil ook sien dat ons in hierdie tyd draers van hierdie hoop sal wees. Christene is altyd heimwee mense. Ons het altyd 'n toekoms heimwee. Nee, nie 'n vaar dagdromery oor eendag dalk nie, maar 'n sekerheid. Wat ons laat jubel. Ek is oortuig daarvan dat die lyding wat ons nou nog verduur, nie opweeg teen die heerlikheid wat God in die toekoms vir ons sal het aanbreek nie. En as hierdie heimwee wegkwyn, en jou woorde midde in jou lewensnood opraak, wat maak ons dan? Dan, broers en susters, sê jy bloot, Here, ek weet nie wat en hoe ek moet bid nie. Kom my swakheid te hulp. En dan vertrou jy die Heilige Gees, wat jou versigtinge tot by sy genade troon sal dra. Dan kan jy weet, die Gees tree vir jou in, en dit sal uitloop op 'n triomfroep, 'n oorwinningskreet, waarvan ons in vers 28 lees. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet. Ten goeie, liewe broers en susters, meer, groter, heerliker as wat ons aardse ten goeie ooit kan verstaan of kan omvat. Want hy het ons bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun. En om daarby uit te kom het hy ons geroep. My en jou gelowiges vrygespreek en staan daar, hy het ons verheerlik, verlede tyd. Al lê die verheerliking nog in die toekoms. So seker is God van jou bevryding. So seker is hy van jou bevryding van jou verganklikheid. En net daarom kan en mag en moet jy ook seker wees. Amen. Broers en susters, kom ons antwoord nou op die Here se woord, deur Psalm 91, die 5de vers, saam te sing. En daarna gaan ons geloof bely. Ek sal voorgaan, maak dit jou bewustelike belydenis in jou eie hart. Maar eers Psalm 91, vers 5.
glo in God, die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die lyding van die hel ondergaan. Op die 3de dag het hy die dood uit opgestaan, hy het opgevaar na die hemel en gaan sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergifnis van sondes. Ek glo aan die opstanding van die liggaam en ek glo aan 'n ewige lewe. Kom ons bid saam. Genadige God, ons dank U dat ons nie magteloos, weerloos uitgelewer is aan hierdie verganklike wêreld nie. Ons dank U dat U in Christus gekom het om te herskep, nuut te maak en oor te maak. Ons dank U vir U Heilige Gees wat U vir ons laat pleit en in ons laat pleit. Ons bid vandag, Here, vir 'n hooplose wêreld. Ons bid dat U Gees se pleitroepe ver en wyd mag weer klink. Ons bid vir elkeen wat saam met ons in hierdie erediens vergader is. Ons bid dat U ons verantwoordelik sal maak om in liefde teenoor mekaar, teenoor ons medemense in Hebreë op te tree. Ons bid, o Here, dat U die mediese wetenskap sal lei en sal gebruik en sal seën om 'n enstof te kan ontwikkel. Ons bid vir ons owerheid dat U vir hulle met wysheid, ook met 'n verantwoordelikheid sal bemagtig om so te regeer en so op te tree dat ons werklik in vrede met mekaar kan saamleef. Ons dank U vir al U seëning in ons gemeente, vir elke lidmaat, vir beterskap, vir genesing wat U gebring het, en Here, as daar van ons lidmate is wat met kommer in hulle harte vorentoe kyk, bid ons dat U al die behandeling so sal seën dat dit genesing mag bring. Ons bid dat U ons sal vergewe alleen om Christus ontwil. Amen. Ons gaan nou ons offergawes gee, broers en susters, en tog wil ons vra dat, hoewel ons nie saam is en kollektes kan opneem onder die erediens en by die deure nie, aanvaar ons dat die behoefte, die nood gaan toeneem in die dae, weke wat voorlê. Daarom is ons versoek dat jy asseblief nou tydens hierdie eredienstyd jou kollekte of jou offergawe tog eenkant sal sit. Hou dit byderhand as ons weer mekaar sien om dit in die kerk se rekening te kan deponeer of te kan afdra, of gebruik gerus van hierdie SnapScan kode. Jy kan daarop met jou selfoon werk of jy kan elektroniese oorbetaling maak. Die kode of eerder die offergawes onder die diens is vir die diakonie
en by die deure vir die deputate jeugsorg. Hierdie geld sal in een rekening betaal word en dan sal ons 'n verantwoordelike verdeling daarvan maak. Kom ons gee nou geleentheid, sodat julle dit as 'n gesin of as 'n familie of as 'n enkeling nou ook hier in jou dankbaarheid kan wys. Kom ons sing saam uit Psalm 91. Kom ons sing die eerste vers. Wie God almagtig bly vertrou, vir hul is hy 'n vesting. Sy skadu sal hulle veilig hou, sy vleuels is hul skuiling. Kom ons sing die eerste en die derde vers saam. Vang die seën van die Here en mag hy ons veilig bewaar en vervul met hoop om tot getuienis van sy grootheid en sy goedheid in hierdie dae op te tree. Vang nou sy seën. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die kragtige teenwoordigheid van die Heilige Gees sal by julle wees. Amen. Enkele afkondigings, broers en susters, wat ons graag nog met julle wil deel vir vandag. Ons neem in die gemeenskap van die Gereformeerde Kerk Randburg op vir Roan de Necker. Roan, ons weet dat Rihanna's attestaat reeds afgelees is, maar ook aan jou hartlik welkom in die gemeenskap van ons gemeente. Mag jy baie gou hier jou tuis te vind. Vandag, Sondag, verjaar Marie van Wyk, Jaco Roos en Via Potgieter. Hartlik geluk aan julle. Mag die Here aan julle 'n mooi dag gee, baie bewus van sy genade ook vir julle. Van ons ouer lidmate, Maandag die 30ste verjaar Marie de Villiers, dan word sy 72 en Cor Swart ook Maandag, word hy 89. Donderdag dan die Cecilie Steenkamp, ook hartlik geluk aan haar. Mag sy en julle elkeen wat hierdie week julle geboortedag herdenk, 'n geseënde dag in die Here se hand ontvang. Hou julle self veilig en hou julle self verantwoordelik en gebruik hierdie tyd om te groei in jou verhoudinge met die Here en met jou geliefdes. 'n geseënde dag.